Dit mag dalk snaaks klink, maar hierdie is die klank van iemand wat altyd moeg en nors is. En iemand wat moontlik ernstig kan siek word. Iemand wat hul maat die heelnag wakker hou. Maar hierdie is die klank van iemand wat 'n Snormeds mondstuk gebruik. Snormeds het duisende mense en hulle ander helftes reg oor die wêreld met groot sukses gehelp. Nou beskikbaar in Suid-Afrika by Dis-Chem en apteke. Hou op snork, verander jou lewe. Besoek snormeds.co.za.